En nou gaan ons baie lekker kuier, want Suid-Afrika se grootste en enigste party starter is hier. Ek gesels nou met Snotkop oor sy splinternuwe enkelsnit, Tina Tequila. Snorri, goeiemôre en baie welkom hier by Goeiemôre Good Morning. Baie dankie, lekker om hier te wees, my eerste keer. Baie dankie dat jy so vroeg uit die vere is vir ons. Dis moeilik, jong, is moeilik, maar ja, as jy moet, moet jy. Ek sê dit nogal, want ek weet jy is die party starter en dan sit hulle jou altyd laaste op 'n fees. Ja. So die geheim is jy moet nie slaap nie. Gaan maar dwars deur. My vriend, net so vinnig, ek weet daar is heelwat mense wat nog altyd wonder, maar waar kom Snotkop die naam vandaan? Van my pa af, weet, al die tannies vra my, "Hoekom so 'n lelike naam?" As jy sê 'n lelike naam, jy weet, my pa het my dit gegee. Juis omdat ek so bloody stout was, jy weet. Ek het soveel nonsens aangejaag. Ek meen, ek het my broer se fiets verkoop vir sweets en sulke goed, amper die garage afgebrand. So my pa het naand by die huis aangekom. "Snotkop, wat het jy nou weer aangevang?" So eventueel toe het dit so gereeld geraak dat ek toe ek nou met my musiekloopbaan begin het, toe dog ek dit sal so cool wees om ietsie van my jeug en van my pa, jy weet, voort te laat leef. Ag, dis fantasties, man. Maar toe maar, nou weet ons ook waar dit kom en ek is seker daar's nog 'n paar snotkoppies wat hier rondhardloop sonder dat hulle dit weet. Jy het op 'n stadium ook die wonderlike voorreg gehad om die oorlede Madiba te ontmoet. Hoe was dit? Wel, dit was actually 'n bietjie chaos geweest. Dit was 'n bietjie van 'n gemors geweest. Ek het met 'n kamera opgedaag. Daar was 'n spul kunstenaars wat uitgenooi was vir ete saam met Madiba en voor Madiba opgedaag het, het hulle natuurlik die bomb sweep gedoen en hulle het 'n briefing gehad met almal wat gesê het, as Madiba inkom, maak seker jou flash is af as jy 'n foto wil neem. En ek het 'n kamera geleen by 'n vriend en nie eintlik geweet waar ek try het om die flash af te sit en toe kom Madiba by almal verbygestap en hy groet almal en skud hulle hande en toe hy so 2 meter voor my is, toe staan ek en toe gaan die flash af en toe word ek verwyder deur die sekuriteit. Toe het ek nooit sy hand kon skud nie. Oh, maar het jy daar op die foto kon hê? Die foto is letterlik Madiba wat so staan. Maar ek dink daar is min manne wat 'n foto van hom het in daardie pose. Ja, dit was nogals baie vernederend en maar dit is iets wat ek nooit sal vergeet Dis 'n nie. baie lekker storie. Ten minste was jou ontmoeting baie uniek. Baie. My vriend, jy is ook 'n selfverklaarde rebel met 'n doel. Wat bedoel jy met dit? Man, ek dink mense ken my nou al goed teen die tyd. Ek dink toe ek begin het, het mense bietjie geskrik met die naam Snotkop en ek meen, my musiek was rof geweest en obviously groot geword en bietjie meer verantwoordelik en weet, ek het 'n movie uitgebring naam van Skrik vir Niks om jong mense te motiveer en te laat verstaan dat enigiets is moontlik in die lewe. So, dis 'n rebel met 'n doel, jy weet. Moenie altyd ja en amen vir alles nie. Jy weet, doen jou eie ondersoek en alles wat voor jou neergelê word en staan op vir jouself. Maar wees verantwoordelik, jy weet. Maar ja, ek dink dit is nogals belangrik in die lewe dat jy nie sommer net in die tou staan reg om ja te sê vir enigiets nie. En jou loopbaan het ook lekker draai gevat. Ek meen, op 15 het jy begin kwaito doen. Was dit Lekgoa, nê, wat jou naam was? En ek meen, jy het in Sesotho gesing en opgetree. Dit was ook seker 'n lekker deel van jou loopbaan. Ja, dit was verskriklik opwindend geweest. Ek het goeters beleef wat ek kon nie my eie oë glo nie. I mean, ek het eventueel opgetree in Frankrijk saam met die Mahotella Queens, in Angoulême by 'n African Music Festival waar Johnny Clegg groot naam gemaak het. So en ook reg deur Afrika, Botswana, Zimbabwe, by feeste met 50 000 mense. Dit was insane geweest. Maar eventually het ek gevoel, jy weet, ek wil in my moedertaal die ding doen. Ja, so maar ek meen, Afrika is so wonderlik en Suid-Afrika is so wonderlik. Ek meen, ons het soveel diversiteit en dit was lekker om mense te entertain in daai genre. Musiek is maar musiek. Jy sal vind in die Afrikaanse musiek het ons baie baie African ritmes en die bas is dieselfde. Dis net 'n ander taal. Ek meen, dit is veral dansmusiek. Nou Matan, as maak nie saak wie is in Suid-Afrika, as jy eers daai ritme vang en jy voel vir hom, dan gaan jy nie stil staan nie. Veral as Snotkop op die verhoog is. Hoor jy, en dit was ook nie net musiek nie, jy het drama en musiek of drama teater studeer. Ja. Jy het ook 'n draai gemaak op, ek onthou die destydse Sewende Laan, was dit nie? Yes, ja, ek was vir 'n ruk op Sewende Laan gewees en ek was vir 'n ruk in Generations gewees wat ek so toe gepraat het. Al twee sepies het ek maar myself gespeel. Weet, 'n wit ouetjie wat kwaito musiek maak en wat kan Sotho praat en so aan. So dit het my baie gehelp, maar ja, ek het acting geswat by Pretoria Tech. En ek weet Steve Hofmeyr was ook daar gewees en Robbie Wessels en al die Hoor jy, en ek was mense. ook daar gewees, né? Dit was destydse Pretoria Technikon. Pretoria Technikon, is Ja, jy reg, weet, yes. ek dink Ek sal nie bang wees nie wat hom oorspronklik gesing het, Joe Niemand, hy was ook daar. Hy was swat en ons was saam in ons hospitaal, saam in die koshuis. Maar jy was natuurlik baie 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 jare voor my daar gewees. Is dit? Ag, ou Snorri, ja, nou wil Ja, ek speel sommer. Ons is heel moontlik Ons dieselfde is ouderdom. Kalvers van dieselfde kraal. Ons moet dit daarom net sê. Luister, voordat ons by die video uitkom, net so vinnig, waar die gedagte van Tina Tequila vandaan gekom? Jong, Tina Tequila, dit is actually een van my beste vriendinne. En toe ek was sê ek het 'n song geskryf vir haar, sy sê jy gaan net nie my naam gebruik. Sy sê ek moet. Ja, jy kan nou nie 'n skuilnaam gebruik nie. Nee. Jy wil mos nou oor haar iets sing. En Tina en Tequila val net so lekker op die tong, soos die tequila op haar tong val, en sy is absoluut gek vir 'n tequila. Ek meen, sy drink niks anders nie, sy drink net tequila. Ek meen, weet, as sy nou kuier, maar ek dink sy drink water en koffie en al daai goed, maar tequila is haar en Tequila is een van haar fortes. Maar ons gaan nog 'n bietjie oor Tina Tequila gesels. Vereers gaan ons nou eers kyk hoe lyk hierdie splinternuwe enkelsnit en hoe klink hy van Snotkop net hier op Goeiemôre, Good Morning. En hierdie enetjie gaan jy nie wil mis nie, en as jy wil, kry vir jou 'n sterk koffie om hierdie enetjie saam met ons te geniet.